Jy het gewonder waarom daar so baie van mense in die Bybel geskryf word. Mense is dit waarin God belangstel. En die pracht van een mooi mens kan nie vergelyk word nie. Dit is die grootste vreugde, een mooie verhouding met een mooi mens. Maar dan ook die hartseer van een mens wat bitter geword het, wat siek geword het in bitterheid, wat net die lelike raak sien. En die Heere stel belang in mense. En in die reeks oor Jakob en sy seun Josef gaan ons sekere lesse leer. Hoe om sekere dinge te vermy en hoe om 'n gelukkige mens te wees. Mag die Heere jou en my help waar ons sukkel met hierdie ongevalle natuur. Maar die grootste vreugde, die grootste geluk wat ek en jy gesmaak het, was nie van mooi mense. Konsentreer op hulle. Los die ander soos hulle sê in die skryftaal van die rekenaars, delete daai wat so lelik was. Want dit wat ons aan dink, word deel van ons. Met tye wanneer ons nie selfverloonend is nie, ons moet ons altyd selfverloon, is ons die liederikste, selfsugtigste van alle geskape wesens. Ons moet doodgaan in die lelikie binne in ons. Met ander tye, wanneer ons toelaat dat die gesindheid van Jesus en die Heilige Gees in ons woon, is ons sulke aangename mense. En ek en jy het 'n keuse hoe ons wil wees. Mag die Heer ons help om mooi mense te wees. Wanneer jy oor die Bybelkarakters lees, ontdek jy dat hulle net soos onsself ook sekere sterk en swak punte gehad het. Byvoorbeeld, kom ons kyk na Abraham. Hy sê vir Lot, kies eerste. Hier is die land, kies eerste. Lot moes eindelijk vir hom sê, nee oom Abraham, jy moet eerste kies. Maar Abraham sê, ek sal die laaste wees. Jy hoef nie altyd eerste te wees nie. Toe die Heere hom vra om uit Ur te trek, doen hy dit, sonder om 'n nuwe adres te vra, en hoe is die grond en al die goeders. Hoe het hy en sy mooie vrou in Egypte gevaar? Hierdie wonderlike Abraham. Wat sy inligting het hy by die Johanne gegee? Hy het vir hulle gesê, nou hierdie is my sister, ek is haar broer. Was nie so goed gewees nie. En toe hy Isaac moes offer, o, dit is 'n mooi verhaal. Ons gaan nog daarna kyk. Toe bereik hy die piek van geestelike hoogtes. Kom ons kyk episodies na mense en ons extrapoleer die mooi uit hulle lewens en geniet het. Vergeet die ander, delete hom. In die bestudering van Jakob se lewe gaan ons in sommige van sy swakhede en ook in ons eie swakhede kyk. En 'n mens ontdek jou swakhede in die swakhede van iemand anderste. En mag die Heilige Gees ons help om te sien wat is verkeerd en het reg te maak. Waarvan is sy tyd van benoudheid by Jabok 'n tipe? Hierdie is baie belangrike studies. En kom ons leer daaruit, want die tyd van benoudheid gaan kom, as ek nie die verhaal van Jakob geleer het nie, sal ek nie weet hoe om myself in daai tyd te hanteer nie. Waar lê hierdie ou in slaap? Is by Betel. Onlangs het die Argelio hierdie plek vir ons beskikbaar gestel. In die lewe van Jakob gaan ons opnuut ontdek hoe verskriklik swak die mens is. Daai reuse wat dwergies geword het en die dwergies wat reuse geword het. Maar ons gaan ook ontdek hoe ongelooflik die genade van die Here in ons lewens is. Hy verskyn self soos hierdie ou wat hier lê. Aan die mens wat opgegee het en boedeloor gegee het en gevlug het, en hy kom staan by hulle en hy help hulle op. Hier by Gerar in die Negev, is naby die Gaza, is Isaac, Jakob se pa gebore. Kom ons lees net vinnig die stamboom. Genesis 25 vers 19. Hier volg besonderhede oor Isaac, seun van Abraham. Abraham
was Isaac se pa. So ons begin by Abraham, Isaac. En toe Isaac 40 jaar oud was, miskien is jy 40, het hy met Rebekka getrou. Sy was die dogter van Betuel, 'n Arameer uit Padan Aram, dis naby Haran, en 'n suster van Laban, die Arameer. So hier verwys die Bybel na Arameers en Aramees. Voor die argeoloog dit ontdek het, het die Bybel dit hier. Die Arameers het in die noordelike gedeelte van Mesopotamië gewoon. Mesopotamië beteken die land tussen die twee riviere. Waar in die Bybel lees ons vir die eerste keer van Aramees? Kom, ek vat jou na die tekst toe. Genesis 31, 45 en 46. Toe vat Jakob 'n klip en sit dit regop neer as herinneringsklip. Kan jy hom sien hierso? Hy het vir die mense by hom gesê, maak nog klippe by mekaar. Hulle het dit gedoen en 'n kliphoop gepak. Toe het hulle daar by die kliphoop geëet. Dis nou hy en Laban. Laban het die kliphoop genoem, onthou Laban is 'n Arameer. Hy praat Aramees. Hy het die kliphoop genoem Jegar Sahaduta. Jegar Sahaduta beteken kliphoop in Aramees. Jy het klare woordjie geleer. En Jakob het dit genoem Galed. Later is die woord verander na Gilead. Laban het toe gesê, hierdie kliphoop word vandag vir ons 'n getuienis, en hy het dit Galed genoem. Slaat hy weer oor na Hebreeus toe. Fyn besonderhede maak die Bybel so 'n interessante boek om te bestudeer. So noord van Damascus het ek 'n baie interessante plek besoek. Julle kyk nou na hom. Die plek se naam is Malula. En hier praat die mense nog van die 17de eeuse Aramees. Ek het daar gesit en die ou priester het die Onse Vader opgesê. Dit was pragtig geweest. Hy bid Onse Vader in Aramees, die taal wat Jakob gepraat het, die taal wat Jesus gepraat het. Dit was vir my baie aandoenlik geweest toe ek die plek besoek het. Ons lees Genesis 25 vers 21. Isaac het tot die Here gebid oor sy vrou. Hoekom? Want sy was kinderloos. En dit was die grootste ramp wat 'n vrou kon getref het. Die Here het sy gebed verhoor en sy vrou Rebekka het swanger geword. Dis 'n mooi storie. Hier by Isaac se graf Magpele waarna jy kyk, dink ek, vir byna 20 jaar het Isaac op die kinders van die belofte gewag en niks het gebeur nie. Hoe lank bid jy al oor 'n saak en niks gebeur nie? Hou aan bid, my vriend. Uiteindelik kom hy by die plek in sy geestelike ondervinding waar hy besef dat niks vanselfsprekends is nie. Niks is vanselfsprekends nie. Alles wat gebeur is net 'n genadegawe van God. Ons moet leer om meer dankie te sê. Een nag onder die sterrehemel het Isaac in gebed met God en God die Vader geworstel. Die God van sy vader, Abraham. Is goed om te worstel met die Here. Hy waardeer dit. Ag Here, bid hy. U het beloof dat ons nageslag soos die sterre van die hemel sal wees. Op hierdie stadium is daar nie eers een sterretjie in ons lewens nie. Wees ons asseblief genadig en skenk ons 'n ou kindjie. 'n Kind is die grootste seën wat daar is. Isaac sê, asseblief Here, 'n kind. Een oggend sê Rebekka vir hom, Sakkie, ek is naar. Kyk vir my wat jy by die apteek kan kry. Toe sê die volgende dag en die dag daarna weer naar word, het Isaac besef, hierdie naar is nie die naar een gewone naar nie. Hierdie is een naar van een wonderwerk. Raai wat, dit was die einde. Nee, dit was nie die einde van hierdie opwinding nie. Raai wat het hulle toe uitgevind. Sakkie, die sonaar sê, dis 'n tweeling. Wat 'n verrassing, as daar natuurlijk sonaars was destyds. Ons donker hemel gaan met twee sterretjies begin skitter, sê sy vir Isaac.
daar is toe vroegtijdig met die ooievaarspartijkie begint. Mense vertel wat gebeur. Jy het ook al seker een ooievaarspartijkie bygewoon. Iets zijn aardigs gebeur met Rebecca, 25, 22 sê. Die kinders het in haar teen mekaar gestamp. En toe sê sy, waarom gebeur so iets met my? Dames, het al met jou gebeur? Lieve van julle wat tweelinge gehad het? Sakkie, hier is fout, sê sy vir haar man. Het is compleet of die tweeling met mekaar beklei. Sakkie, wat gaan aan? Rebecca sê vir haar, jy moet morgen miskien met pa of met Melchisedek die priester gaan praat. Het is miskien profeties, maar ek sal regtig nie weet nie, my skat. Wat het Rebecca gedoen, toe sy nie by die mense antwoord kry, hoe die kinders wat so botsie binnen na nie? Sy die Heere gaan raadpleeg. Het is die beste ding wat jy kan doen. Vers 22, 23 sê, sy toe die Heere gaan raadpleeg, en hy het vir haar gesê, daar is twee nasies in jou, twee volke wat uit jou sal van mekaar geskei word. Twee volke uit jou sal van mekaar geskei word. Een sal sterker wees as die ander, die oudste sal die jongste dien. Een nag onder die skitterende sterrehemel het die God van Abraham en Isaac ook met Rebecca gepraat. Ek dink dit was 'n groot ondervinding vir haar. My kind, sê die Here, die twee seuns wat uit jou gebore gaan word, sal uiteindelik twee groot nasies word. Die gestamp van die tweeling is profeties. Profeties van die toekomstige stampe wat hulle mekaar nog deur die eeue sal gee, die Edomiete en die Israeliete. Die jongste kindjie sal uiteindelik die magtigste word. Maar Rebecca, daar is nog iets anders wat jy moet weet. Ongelukkig gaat jou twee seuns en nageslagte teen mekaar veg. En die ou kleintjie, die jongste enetjie, gaan die magtigste word. Hier by Jakob, hier by die Jabok rivier waar Jakob later met die Here geworstel het, dink ek aan die gesprek tussen Rebecca en Isaac. Het Isaac onthou dat sy gesê dat die oudste die jongste sal dien? Wou hy dit onthou? Wil ons partykie vergeet wat die Here geprofeteer het? Profesie in die Bybel is baie belangrik. Hou vas daaraan. Die rooie rotse van Petra, hoofstad van Esau, laat my aan sy pigmentasie dink. Ons praat nou van Esau, hoe het sy velkleur gelyk. Genesis 22, 24 en 25 sê, en die eerste is gebore, is nou Esau, rooi en geheel en al, soos 'n mantel van hare. Rooi hare, van bo tot onder. Daarom het hom Esau genoem. So Esau beteken, een man met rooi hare, oorals oor sy lyf. Vers 26, sy broer is naamgebore, en die sy hand het aan Esau sy hakskeen vastgehou. Hy is Jakob genoem. Isaac was 60 jaar oud, toe hulle gebore is. Beersheba se boeremark, waar ons altyd gaan kos koop, lekker vars. Dit kan wees dat die tweeling hier gebore is, waar Abraham geblei het in Beersheba. Interessante waterskag wat ons ook hier by Beersheba besoek het, dit was 'n groot dag toe daar 'n tweeling vir Isaac en Rebecca gebore is. Die hele dorp het geweet, hier's 'n tweeling. Terwyl ons hier afstap, dink ek aan die 9 jaar wat ek vir 'n kind gewag het. Ek weet nie hoe lank het julle gebid vir 'n kind nie. Ek het 9 jaar gewag. Soos in die geval van Isaac en Rebecca, het my vreugde geen einde geken nie. Is daar 'n groter geskenk as 'n ou kindjie? Die Here is so goed vir ons. Die duiwel sou graag ook wou skep, maar hy kan nie. Die Here het hierdie geskenk vir ons gegee. Sichem of Tel Belata, waar Abraham bekeer gekamp het. Isaac is gedurende
die 100ste levensjaar van Abraham geboren. Nou, hoe lang heeft hij voor Isaac gebid? Kan je raai? 25 jaar. Op 40-jarige leeftijd trouw Isaac met Rebecca. Hoe oud was opa Abraham toegewees? 140 jaar. Ek denk hulle kom miskien in Berseba getrou het, Isaac en Rebecca. Dit was een groot trouwe. Wat er een sou jy kon sê van hierdie tweeling kon Jacob gewees het? Ek denk hierdie enetjie wat so glimlag, so skelmrag, dit sou Jacob gewees het. Net gauw voor ons met die busje wegry, hoe oud was opa Abraham met die geboorte van die tweeling? Precies 160 jaar. So op sy ouderdom, ter die vreugde van kleinkinders geniet. Genesis 25 en 26 sê vir ons, Isaac was 60 jaar oud, toe die kinders gebore is. Maar een van die tweeling is met een veldefek gebore. En hier kyk jy na een prentjie daarvan. In medische term word dit hypertrichosis genoem. Die oudste seentjie was oortrek van haartjies. Ons sal later sien hoe sy blinde palm herken het wanneer hy aan sy arms gevat het. Terwyl opa Abraham die oud seentjie bekyk, praat hy met Isaac. My kind, wat gaan julle hierdie mannetjie noem? Pa, ons het gedink, ons sal hom Esau noem, aangesien hy so harig is. Dis nie al nie, daar was ook een pigmentatie verskynsel. Sy velletjie was uitermatig rooi gewees. Pa, met sy geboorte het hy aan sy ouboetse hakskeen vastgehou. Ons het toe maar besluit om hom Jacob te noem. Die Hebreeuwse woord vir hakskeen is akep en is verwant aan die werkwoord akap om aan die hakskeen vast te gryp. Omdat Jacob meer geestelik as Esau ingestel was, het opa Abraham meer met Jacob oor die ewige dinge gesels. Toe Jacob 15 jaar oud was, het opa gesterf. Hoe oud was jy toe jou opa dood is? Hier is die Qumran grotte waar hulle dooie se rolle ontdek het. Wanneer mense na die destydse kultuur en taalgebruik kyk, ontdek jy dat die naam Jacob ook bedrieër beteken. Dit was my interessant hoe ek dit uitgevind het. Nou wat is binnen in hierdie koepel? Dome of the Rock. As jy in Jerusalem was, het jy die plek al gesien. Ek is seker, hy moes vir Jacob vertel het, hoe hy en Isaac by Moria gaan offer het. Hulle het so 3 dae geloop van Berseba tot by hierdie plek. En weet jy, Jacob, wat opa jou vertel? Toe ek vir jou pa sê dat ek hom gaan offer, het jou pa nie eers weggehardloop nie. Hy het my nog gehelp om die hout op die altaar te pak, en toe het hy bo op die hout gaan lê. En klein Jacob luister aandagtig na wat opa hom vertel. Die plek waar het gebeur het, ons kyk op die oomblik hierna, binnen in die koepel van die rots. Opa Abraham sê vir my, het opa gehuil toe opa vir papa moes offer? En opa het papa ook gehuil. Opa haal een sakdoek uit. Met die hand wat baie bewe, vee die trane af oor sy overrimpelde gesig. Terwyl hy vertel van die offer van Isaac. Jacob, my kind, dit was die zwaarste hartseer wat opa in sy hele leven deurgemaak het. Maar het was ook die zwaarste hartseer wat jou pa ooit deurgemaak het. Ons het vir mekaar vir oulaas gegroet. Ons het gedink ons gaan mekaar nooit weer sien nie. Maar net voordat ek vir papa geslag het, was daar een stem. En wat het die stem gesê? Vraag klein Jacob, terwyl opa vertel en hy intens na opa luister, my kind, die stem het my naam genoem
Abraham, Abraham. Opa het toe geantwoord, hier is ek. Dit was die stem van die Here wat met my gepraat het. Wil jy hoor wat hy vir opa gesê het? Genesis 22:12. Los jou seun. Moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun, aan my te offer nie. Opa, het is so 'n mooi story. Sal opa dit weer vertel as ek môre vir opa kom kuier? Typies kinders. My kind, iewers in die toekoms, gaan God die Vader ook met sy seun teen die hewel uitstap, soos opa en papa gedoen het. Maar wanneer ons hemelse Vader vir sy seun gaan offer, sal daar nie 'n ram wees om in sy plek te sterf nie. Sy seun, die Messias, sal dan vir ons sondes van die hele wêreld geoffer word. My kind, as jy eendag hemel toe wil gaan, luister nou mooi wat oupa vir jou sê. Is daar een iets wat dwars deur jou lewe gedoen sal moet word? Wanneer die Heilige Gees vir jou sê dat jy nou verkeerd gedoen het, dan moet jy mooi luister wat die Heilige Gees vir jou sê. Miskien sal die stem van die Heilige Gees vir jou sê dat jy oneerlik was, Jakob, of dat jy gejok het vir papa of mama of vir oupa en ouma. Jy moet dan dadelik op jou knieën gaan en vir die Here sê dat jy baie jammer is en dat jy jou asseblief tog moet help al jou sondes te vergewe en jou te help om dit nooit weer te doen nie. Op 'n dag het die tweeling oupa Abraham se begrafnis in Hebron bygewoon. En hier staan ek by sy graf. Net 'n vraagie. Watse gedagtes dink jy het deur hulle ou koppies gegaan? 'N Begrafnis is so traumaties. Ek weet nie of jy by jou oupa se begrafnis was nie. Ek was by my oupa se. Ek was so lief vir oupa. Vers 27. En die seun het opgegroei. Jesus het 'n ervare jagter geword, 'n man van die veld, maar Jakob was 'n vredelewende man wat in tente gewoon het. Wat 'n verskil tussen die twee kinders. Wie het vir wie voorgetrek? Nou hier is weer 'n stukkie hartseer storie. As jy skuldig gaan hierdie sonde, dis baie swaar. Die mense is baie keer liewer vir die een as vir die ander. Wat het die eersgeboorte reg behels? Kom ons kyk 'n bietjie. Die gevolge van voortrekkery. Dis so tragies dat Jakob dieselfde fout met Josef gemaak het. So wat ons ouers gedoen het aan ons, baie keer doen ons dit aan ons kinders. Dis verkeerd. Dis al kind wat ek voorgetrek het, want dis al kind wat ek gehad het. Hulle red ek hier. Daar in Gordons Bay het ons in die sandjies by die see gaan sit. Maar deur die jare het ek met die swart skaap kinders in gesinne gepraat en hulle pyn geluister. Hoe ouers hulle tot 'n mate verwerp het en een van die kinders voorgetrek het. O, moet dit asseblief nie aan jou kind doen nie. En as jy dit doen, vra die Here vir oorwinning. Omdat Esau 'n vredelewende veeboer was, omdat Isak 'n vredelewende veeboer was, het sy seun Esau sy teenoorgestelde geaardheid en jagtersgees hom geweldig aangetrek. Teenoorgestelde trek 'n mens mos aan. Jy het miskien 'n teenoorgestelde man of vrou getrou van jou. Pa, ek het die afgelope week by Petra gaan jag. Net toe ek die kloof in die stad inloop, was daar twee bokke wat rustig in die koelte gestaan het. Pa, ek het my pyl en boog gevat en die grootste ram eerste mors dood geskiet. Pa Isak luister aandagtig hoe sy seun alles van die jagtogte vertel. Pa, proe net hoe lekker smaak hierdie stukkie wildsvleis wat ek spesiaal vir pa gaar gemaak het. Isak en sy seun Esau het nader aan mekaar beweeg. Hulle het gemeenskaplike belange gehad. Maar ongelukkig het Esau homself verder en verder
van die Here en van sy ma geskei. Hy het 'n lelike, selfgesentreerde mens geword. Hy het by die plek gekom waar hy net sy eie vleeslike behoeftes geraadpleeg het. Op 'n dag het Rebekka vir haar witbroodjie seun Jakob vertel dat die Here aan haar geopenbaar het dat hy eendag die seëninge van die eersgeboortereg sou ontvang. Ma, wat sê jy vir my? Mama, vra, wat behels dit alles? Hy wil weet, my kind, gaan vra vir jou pa, hy sê jou alles vertel. Ontvangs van die amptelike gesag van die vader, punt nummer 1. Punt nummer 2, een gedeelte van die vader se eiendom, een dubbele gedeelte daarvan. Derde punt, die voorreg om die gesinspriester te word. En die vierde ene, erfgenaam van die beloofde land Kanaan. Dit was nogal een geskenk. Die vijfde ene, die eer om die voorvader van die beloofde Messias te word. Dit was baie belangrik. Hier by Sukkot, waar Jakob vir 'n ruk was, dink ek aan Jakob. Vandat Jakob die seëninge van die eersgeboortereg gehoor het, het hy 'n vreeslike obsessie ontwikkel om dit eendag te kan ontvang. Maar hoewel hy die ewige seëninge van meer waarde as die tydelike geag het, het Jakob geen proefondervindelike kennis, 'n diep kennis, persoonlike kennis van God gehad, waardeur hy God kon eerbiedig nie. Hy was nog nie geestelik op 'n sekere vlak gewees nie. Sy hart was nog nie deur goddelike genade verander nie. Goddelike genade wil ons harte verander. Dit het eers kort voor sy verblyf hier by Sukkot gebeur. Alhoewel Jakob 'n goddelike bevestiging ontvang het dat hy die eerste geboorte reg sou ontvang, het hy deur menslike pogings probeer om dit in die hande te kry. Ons noem dit legalisme, wettiesheid. Gevolglik het Jakob homself van sy dierbares vervreem en jare lank self verwyd, geoes, gemaai. Wat kan ek uit Jakob se menslike pogings leer om verlossing te verdien? Hier is my pragtige les. Ons hoef God se beloftes nie verdien nie. Die Here het reeds ons verlossing op Golgotha bewerkstellig. As ons deur ons eie pogings probeer om sy guns te verdien, gaan ons net soos Jakob mense van onsself vervreem met selfverwytsing, die perfeksionistiese mens. Is 'n moeilike mens om mee saam te leef. Hy is ook trots omdat hy dink hy kan 'n bydrae lewer tot sy verlossing. Ek lees 'n interessante sitaat wat ek raak geloop het. So there are many who hope by their own works to merit God's favor. Tragies. They do not realize their helplessness. Jy al besef hoe hulpeloos jy is, my vriend. They do not accept the grace of God as a free gift, but are trying to build themselves up in self-righteousness. Their own hearts are not broken and humbled on account of sin, and they are exacting and unforgiving toward others. As jy so lelike mens is, mag die Heilige Gees jou help om die oorwinning te kry oor jou geestelike teologiese arrogansie. Dit is lelik. When a sinner believes that Christ is his personal savior, then according to his unfailing promises, God pardons his sin and justifies him freely. Hoe gebeur dit? As ons besef wat 'n groot sondaar ons is. The repentant soul realizes
That his justification comes because Christ, as his substitute and surety, has died for him and is his atonement and righteousness. Volgende keer, kyk ons na die sonde wat Jakob gepleeg het, waaroor hy lewenslank berou gehad het. Hoe hanteer God die sonde wat aan ons verlede plaasgevind het? Ek en jy het dit gedoen. Hoe vergewe hy dit wat lank al in die verlede gebeur het, waarvan die gevolge nog steeds by ons is? Liefdevolle Vader, die verhaal van Jakob en Esau is ongelooflik diep en prachtig. Mag die Heilige Gees ons help om dinge in ons lewe reg te maak. En mag ons besef, ons kan niks verdien om gered te word nie. In Jesus' naam. Amen.